Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberto Lewensentrum. Baie welkom ook aan al ons kykers wat weer ingeskakel het. Nou ons is besig om te praat leer ken die ander kant van Jesus. So ietsie net van 'n ander beeld van Jesus. Vandag gaan ons kyk Jesus wat fokus op die kleyne, die geringe. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Dit is my fees.

my story. This is my song. Ons spesiaal om te kyk en te leer iets van net 'n ander hoek na die beeld van Jesus. Ek bedoel ons het ons het groot geword met 'n godsdienstige beeld van Jesus. Goed van hy's groot en sterk en magtig. Hy's liefdevol en liewe liewe Jesus. En en ons probeer net kyk as jy die Bybel gaan lees, hy was 'n gewone mens gewees en hy het 'n persoonlikheid, 'n geaardheid gehad en hy dinge gedoen en en hy was besig en allerlei ander goed so net net bietjie kyk na 'n meer natuurlike beeld van Jesus en wat wat beteken dit vandag vir my as ek hom net anders leer ken anders raaksien soos ons het gekyk Jesus wat nie bang is om sy hande vuil te kry nie Jesus wat gespoeg het modder gemaak het 'n man se oog genees het en dit beteken iets van nou, hy's nie bang om sy hande vuil te kry in jou lewe nie hy's nie bang om betrokke te raak by mense wat die samelewing uitskyf, hy skyf samelewing uit. Hy hy gaan samelewing gaan agterhelaan en nou ontmoet hulle daar. Laas week het ons gekyk na Jesus wat uh iets van sy oorvloed, nê? Uh, hy hy gee nooit net genoeg nie. Hy gee nooit binne die budget nie. Hy gee altyd meer. En en nie net fisiese voorsiening, finansies nie. Maar Maai gee meer genade, hy gee meer liefde, hy, hy gee a abundance van hoop en geloof en krag. So dis die goed, net kyk bietjie anders na Jesus. Jesus wat spuug, Jesus wat mors. Vandag gaan ek met jou praat oor 'n Jesus wat baie gemaklik is om met die kleyne, die geringe, die die marginal te werk. Kom kom ons praat gera oor. Hy seker die bekendste mens in die hele wêreld. Of jy nou glo of nie glo Ah uh, of jy nou deel van die geloof is of nie, Jesus Christus, daai naam is seker die bekendste naam in die hele wêreld. En tog het hy nooit probeer om groot goed te doen nie. Ek bedoel vandag, nê, nee, bekende mense is bekend vir groot goed, nê? Nee? Groot dinge bereik, groot vergaderings, big gatherings. Hulle hulle werk net met groot en belangrike mense, groot en belangrike status. Dis 'n klomp karavaan agter mekaar ry. Dis duisende groot goed. Uh, so bekendheid en grootheid gaan altyd saam. Waar hy kom Jesus en hy's die bekendste mens in die wêreld, maar hy's so gemaklik met klein. Nou as ek sê klein, ek praat van hy praat met klein kindertjies. Hy praat met vrouens. Hy hy praat met malaatses. Hy hy's by geringe, hy's by klein gatherings, hy het soms net 2, 3 mense, nie soms honderde nie. So Ons gaan nou 'n bietjie meer daaroor praat, maar ek en jy, ons is baie ingestel op groot. Alles groot. Grote van huis, grootte van kar. Uh die groot events in ons lewe, nê? Ons dag toe ons ge-, matrikuleer het, die dag toe ek graad gevang het, die dag toe ek getrou het. Ons hou boek van groot goed. Ons hou nie boek van gewone goed nie, ordinêre goed. Ons hou nie boek van gewone ontmoetings, van mense nie. Ons hou die boek van Net nog 'n dag skool nie. Ons ons hou die boek van net nog 'n dag lewe nie. Ons hou boek van partytjies van groot goed, nê? Nee, dink net bietjie. My en jou kop is ingestel om opgewonde te raak oor groot goed. Nou groot, belangrik, suksesvol, al daai woorde, ehm um, status wat mense van ons dink is alles hierdie big things, nê? Nee alles is opgewonde oor big things. Ehm um, groot diere, uh, groot karre soos ek sê, groot fabrieke, groot besighede, groot lande. Ek dink jy you get the picture. Alles groot, dit impressels. Nou kom Jesus en dit beïndruk hom glad nie. Het jy geweet daar was 'n tyd toe Herodes met hom wou praat? Die belangrikste persoon van die dag, groot, impressive, kastele, 'n paleise, massief groot ged. Dit indrukkis is nie. Hy gaan praat met 'n gewone mens. Hy praat met 'n ou op straat. Hy Bartolomeus, 'n blinde ou. Hy gaan stop by hom en hy ontdek hom en hy vra oor sy naam, 'n krepele by die bad van Betesda en so. So wat ek vir jou wil uitwys is dat Jesus is glad nie so 'n glamorous, uh, ingestel, so groot, so celebrity status soos wat Baykeros kon dink hy kon word nie. Hy was ingestel op die eenvoudige. Hy was net 'n normale. Hy hy hy, hy met eenvoudige mense gemeng, net so gemaklik. Um ons gaan nou kyk in sy kultuur. Kom ons begin by sy geboorte, né? Nee, ons almal weet, hy's in 'n stal gebore in Betlehem. En toe hy groot geword en naser het, en dit later teen hom getel want van die Fariseërs sê, hoe kan al enigiets goeds uit naser uitkom? So so wat sê? Jesus is okay met die eenvoudige. Daar's 'n een skrif in Sagaria 4. Sagaria 4:14 dink ek wat sê: Moenie die dag van 'n klein begin gering skat nie. En dit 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 gaan met Jesus. Hy het 'n klein begin gehad. In 'n bedklee en 'n stalgebore, Nasaret groot geword. Dit was gering geweest. Dit was nie spectacular geweest nie. En sy en sy so was amper sy hele lewe. Hy hy het nooit rarig verder as Nasaret, Jeruselem gedraveling goed nie. Hy nooit uit die landgrens uit. Hy was as kind Egipte toe en terug, maar dit was sy ouers gewees. So hier's hierdie gewone, geringe mens wat met gewone mense praat, maar hy verander die wêreld. Sy naam is die bekendste naam wat daar kan wees. As jy net vat hoe gemaklik hy met gerink. Kom ek gee jou 'n klomp voorbeelde in die Bybel. Hy praat met 'n Samaritaanse vrou. Hoe hierstens, jy het net nie met Samaritane gepraat nie. Die Jode was die slawe van die Romeine. Maar selfs Jode het slawe gehad en dan wie was dit? Dan was die Samaritane. So Samaritane was slawe van slawe. Nou nou weet jy hoe ver af is dit in die, die food chains of so en die picking order. Die arme arme Samaritane was hieronder. Nou nou hy gaan praat met 'n Samaritaan. Hy praat nie met 'n Samaritaanse man nie. Hy praat met 'n Samaritaanse vrou in die pecking order is dit heel wonder die Bybel sê dit sy disippels was verbaas dat hy met 'n vrou praat. Dit was vir Jesus nie iets om oor verbaas te wees nie, dit was gemaklik vir hom. Um, ons het sien in die eerste een van hierdie reeks, hy het sy hande vuil gekry by blinde mense, malaatse mense, duiwelbesete mense. Alles wat die mensdom uitgeskuif het en weggeskuif het as nie goed genoeg nie, nie status bewus nie, nie Glamer is genoeg nie nie, impresief genoeg nie. Allei goed. Jesus was so gemaklik om dit hulle te meng, tussen hulle te wees. 'n nou, Ander groot voorbeeld, nie net vroue nie, nie net Samaritane nie. 'n Ander groot voorbeeld was Jesus het gemeng met kinders, meer as een keer. Sien ons dit. Dat die kinders was om hom by op Saterdag, meer as een keer gebruik hy kinders as 'n voorbeeld van geeslikheid. Weer 'n keer. En in daardie tyd waarin hulle geleef het, kinders was wat was die spreekwoord kinders moet gesien word nie gehoor word nie nê hy het nie seë gehad nê jou pa jou maak kon jou verkoop as 'n slaaf kon hy jou slaan kon hy met jou handel kon jou enigiets met jou doen kind was 'n instrument in die hand van die ouers nou hier kom Jesus en hy hy gaan stop daar hy kyk daar hy spandeer tyd daar hy stel belang daar dis alles wat wys Jesus is anders anders as die prentjie wat ons gehad het van uh, net hierdie smart ou wat in die tempel gepraat het en geredeneer het met die geleerdes en die fariseërs en die leiers van die volk en waar Jesus geloop het was hierdie 12 bodyguards om hom te beskerm as hulle dit probeer doen het wat het Jesus gedoen hy het gesê hey verinner nie die kindertjies om na my toe te kom nie ek is nie hierdie smart ou met die duisende wat my ek's nie Jesus plein gewone ou. Wat wil keier met plein gewone mense? Baie belangrik. Ehm um, nog iets van sy sy keiergaste, sy keiertye. Hulle uh, het die meeste geniet om met sondaars te meng sê die Bybel. Nee hulle het gesê met hoere, straatmense en daarvan gehou om na hom te kom luister. Dit was 'n skok in die tyd gey. Alhoewel dit soos 'n Hier is hoe ming ja as jy as jy 'n movement wil begin, as jy wil die wêreld verander. Influence the leadership. Kom aan, dis hoe ons praat, né? As jy 'n plek wil vat, vat die leiers, vat die topouens, verander hulle denke, vat die skoolhoofde, smartmense, né? Vat die dokters, vat die prokureurs, né? Vat vat die vat die burgemeester, vat die stadsbeplanners, die stadsklerk, wat vat hierdie ouens as jy 'n land wil change. <laughs> Jesus sê nee bringie kindertjies bringie stoute ouens bringie sondae bringie vroue ins nee kom kom ons gaan 'n wêreld verander kom julle ek gaan met jy kan jy hoor hoe anders was Jesus gewees een van die mooisteories een van die mooisteories Lukas 19 was daar 'n man Saggeus hierdie hier is 'n mooi voorbeeld die skrif sê Saggeus was 'n klein oudjie gewees maar maar hierdie klein oudjie was die hoof tax collector. En <laughs> ja, Suid-Afrika se te gevaarlike pos, dit verander nogal vinnig hoor ek. So hy was die hoof van SARS geweest. Hy was die hoof tax collector. In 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 my was klein. So fisies was hy klein, maar in status was hy unbelievable geweest. Ek gaan nou daarop praat. Want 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 hy wou Jesus sien en toe klim hy in 'n boom. Onthou jy daai storie? Saggees was 'n klein man en toe klim hy in 'n boom sodat hy Jesus kon sien verby loop. Ons het 'n liedjie wat ons gesing het daaroor. Hier hier's die prentjie. Saggees was klein en hy wou nie klein wees nie want klein tel nie in my en jou wêreld klein tel nie gering tel nie arm tel nie siek tel nie dis hy ondergedruk en sag gees in sy klein fisiese posisie klim toe die boom maar hoor nou die vrye boom maar hy klim hom nie net die boom nie hy klim ook in die lewe na die topposisie toe wat hy kon die hoofteks kollekt Nou, weet jy hy's gehaat oor daai posisie, maar dit nie saak gemaak nie. Want jy sien hy het geklim, hy wou bo uitkom. Ek en jy klim, ons klim in die werk, ons klim in status, ons klim in vriendskappe, ons klim in finansies. Ons wil klim, ons wil bo kom want groot tel. Jesus leef afdrane. En en dit is so pragtig. Hy kom by Saggeus. Hy kyk op na die boom en hy sê vir Saggeus: "Klim af." Want ek wil vandag by jou kom eet. Jesus sê vandag vir mense: klim af. Klim af. Jy probeer groot word. Jy probeer groter word. Jy nog groter huis, nog groter kar, nog meer werk, nog groter status, nog groter naam, nog groter. Jesus sê vir jou: klim af. Want dit behindruk my nie. Klein is vir my net so oulik. Ek keier net so lekker by klein, by gewone mense. Ek het verhouding met klein mense, gewone mense. Ja, kom kom ek vat jou die die ding. Ons probeer ook die boom klim net soos Saggeus om God te sien. Weet jy hoeveel mense klim die boom godsdiens en hulle probeer wette hou. Hulle probeer geld, reëls, kerkreëls. Hulle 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 is super heilig. Hulle sê nie een skewe woordjie nie en dis wette in. Dis reëls en hulle probeer God opklim om God te sien en God te beïndruk. Die Here sê vandag vir jou, jy hoef nie te klim dat ek jou raak sien nie. Jy hoef nie te beklei en te buig en goed genoeg te wees vir my om by jou te kom kuier nie. Hy sê vandag vir jou klim af. Nou, iezy prinky wat ek en jy moet hê. Um Jesus is so gemaklik met klein, met vroue, met siekte, met geringe mense dat daar's nie 'n mens wat nie al reeds goed genoeg is dat Jesus by jou wil kom kuier nie. Nee, daar's nie 'n mens nie. As jy sê my adres, jy weet ek sê dit 'n gewone mens, gewone werk. Party het nie eens 'n werk nie. Ek's net sient die mane vraks net 'n ek kind ek's net jonk ek's 'n ou mens ek's uitgeskuif val in die samelewing ek ja ek's nie die baas nie ek's nie die direkteur nie ek's nie die groot manne ek's nie die belangrike ouens nie as as anderies in die dorp kom kuier gaan hulle nie by my kom stop en my aanskit en my my wil sien ek ek's net te niemand nie daar's nie sui so soos net te niemand in die oë van Jesus nie hy sê ek soek jou klim af jy hoef niemand te beïndruk nie Jy oefen nie jou vrou te beïndruk nie. Jy voel jy voel jy's nie goed genoeg vir jou vrou nie. Jy voel jy's jy goed genoeg vir jou man nie? Jy voel jy's jy goed genoeg vir jou kinders nie? Jy voel jy's jy goed genoeg vir God nie? Jy voel jy's jy goed genoeg vir die land nie? Daar's klop goed wat ek en jy klein in voel. En ons probeer uit dit uitklim. Ons groei ons ons klim die boom so saggees en God sê vandag vir jou: Hou op. Jy's klaar goed genoeg vir my. Ek sien jou klaar raak net Jesus Watjie is. Ek, ek jy hoef nie te beïndruk nie. Ek is 'n God, ek is 'n Jesus wat op aarde was en jou gewys het. Ek sien raak die gewone mens, die krepele, die sieke, die bedelaar. Ek sien raak elke mens. Ek maak oogkontak met elke mens en ek stop. Daai vrou wat siek was wat net aan sy soem geraak het, en hy sê krag gaan uit om uit en hy stop die hele beweging en hy sê waar is hierdie vrou ek wil nou met haar praat ek soek haar nou. en dis wat hy vandag vir jou wil doen en sê jy soek my jy klim die bome jy jag na meer en groter en jy dink groot beindruk ek Jesus groot beindruk nie gewone mense stukkende gebroke mense ek stop by hulle ek stel belang in hulle en alles vir my goed genoeg. Ek wil vir jou eers skriffie mee afsluit 1 Korintiërs 1:26. Paulus skryf, hy sê: Dink man net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is? Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes of baie mense van aansien onder julle nie. En tog wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien of betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niks te maak. Hoe sien jy jouself? Hoe hoe lyk jy vir jouself? Een van hierdie mense is nie baie slim nie, nie baie geleerd, nie baie aansien, eintlik maar niks, net 'n gewone mens. Hy sê God kies jou uit om deur jou sy liefde, sy krag, sy genade bekend te maak om die wêreld te beskaaf. Paulus skryf hierdie vir die vroeë kerk. Mense toe die vroeë kerk ontstaan het, het, was nie die magtige kerk nie. Hulle was ondergrond, hulle het weggekruip, hulle was bang. 300 jaar later vat die kerk die staat in hals oor. Nie die geleerdes nie. Nie die die mense van aan sien nie. Nie die nie die, nie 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 invloedryk is nie. Gewone mense. So, ek wil jou nooi. As jy net 'n gewone mens is, as jy net 'n mens is met issues en bagasie en sonde, werk en lewe, jy's goed genoeg vir Hom. Jesus sien jou raak. En as jy vir jou klim af, hou ou probeer beïndruk. Hou op om my te probeer, by en hou op om homal te probeer beïndruk. Jy's klaar. Goed genoeg vir my. Jesus sien die kleine raak, sien die gewone raak. Jesus bly tussen gewone mense. Kom ons luister na hierdie volgende lied. ek wil saam met mense bid wat sê anderies ek is een van daai gewone mense. Daar's niks special aan my nie, niks geleerdheid, niks groot baas, groot naam, groot ek sê net 'n gewone mens en ek het al baie gewonder. Weet God waar ek bly? Weet God waar jy ons gaan? Ken God my naam? Ken hy my kinders? sien hy die swaarkeuse? Weet God van my? En vandag wil ek vir jou sê hy sien jou, hy ken jou. Jy's goed genoeg vir hom en hy sê glm af. Ek wil by jou kom kuier. Ek wil net ek wil net by jou wees in 'n vriendskap met jou hè. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons Jesus kon leer ken. As 'n gewone mens, wat keierde as 'n gewone mense. Inteendeel, as die mense van aansien om wou sien, het ek gesê nee, ek's besig met gewone mense. Here, dankie dat U vandag ons almal ken, almal raak sien en vir ons almal sê jy hoef my nie te beïndruk nie. Jy's klaar goed genoeg. Dankie Jesus vir hierdie uitnodiging. Dankie vir hierdie vriendskap in Jesus naam. Amen.